Sê dit hallo vir hy, sê hallo. Hallo, hy's genoeg. Hallo. Dis van Kokkedoe. Hallo, hallo, gaan dit? Dis huisgenoot. Hallo, huisgenoot. Sê dankie vir jou pudding vanaand. Baie dankie. Vertel wat jy gemaak het. Ek het gemaak eat and mess. Hulle noem dit 'n eat and mess. Dit is 'n kombinasie tussen vars arbeie, lekker geklopte room en 'n bietjie meringue en daar was 'n klein beskuitjie binne-in gewees. So dit was die storie gewees. Maar jy is naby aan die mens. Ja, hy. Hierdie ou se rol. Dit is wat jy noem na die oorlog. Ons is môre op die pad 8:00 en al hierdie mense moet nog slaap en pak fietse vol maak met petrol. Ag, môre wys ek vir julle nog. Lekker slaap. Bou. Ons is binne in 'n pakstoor wat leeg gemaak is en ons het ingeruim met ons fietse stap saam. Wys ek julle net die mense en hoe dit hier werk. Moet ons die fietse pak. Kom saam, kom saam. Kom saam. Hulle is besig om al die goed uit te pak waar dit is ons bemarkingsmateriaal. Kom ons gaan nou weer uit. Hier gaan ons ons konsert doen. En hier wacht je deze boven. Hier? Kom hier, dier. Is die mensen wat voor ons kos gee, langs die pad. Niet lekker, niet?